Hey, welkom bij nog een episode van Viskunde. Ek is hier bij de Vaalrivier in die Vredefort Koepel. Ek het weer hele ruk terug hier so vis gevang, al meer as 1 jaar terug. Die papgooi is gewoonlik baie lekker. So ja, ons gaan kyk wat gebeur. In hierdie episode gaan ons bietjie weer babers en dalk nie tye wat ek nie op die water is en my kind sal vang nie, gaan ek ook bietjie papgooi. Ons gaan kyk wat werk, sal vir julle laat weet wat werk en hopelik kan julle ook bietjie meer vis vang. Baie dankie vir die ouens wat kyk na ons goeters. Die channel is nog nie en ons probeer bietjie om alles te verbeter. So laat weet ons waarvan julle hou, laat weet ons wat julle soek. En ja, vir die mense wat nog nie gesubscribe het nie, subscribe asseblief, ons sal dit baie waardeer. Ja, kom ons kyk of ons 'n visie kan vang. Cheers. Goeiemôre. So ja, ek het lekker geslaap. Het is nou net so na 5 in die oggend. Gaan bietjie rondscan, bietjie kyk wat gaan aan. Gaan nou weer die kunshaas probeer. Hoopelik kry ons ietsie met dit. Gewoonlik vang ek eers in die laatmiddag met die kunshaas, maar omdat dit 'n nuwe stuk grond is, gaan ek bietjie die oggend gebruik om bietjie rond te scan, kyk of ek enige aktiwiteit sien en hooplik 'n paar visies te vang. Ek sal later as ek weer op die bank kom, weer bietjie probeer pap gooi. Ek het gisteraand seker so 2 ure die stok ingehaal, nog niks het gebeur nie. Maar ja, ons sal bietjie meer daarop ook fokus en meer tyd aan dit spandeer wanneer ons terug is. So kom ons kyk of ons 'n paar groot babers kan kry. En ja, ek hoop is 'n lekker ene. Cheers. Ja, daar is hy. Dat was die eerste babertjie. In die val, baie kleinkie, maar lekker fighterkie. Ja, daar is hy vir die safe release. Ja, hier gaat ons aan die gang op die boord. Nou is dit vir die grootes. Sy, nog eenetjie aan, weer een kleintje. Dat ook niet zo klein, nee, hij is redelijk klein.
Ek weet nie wat gaan ek maak as ek 'n groot vis kry nie. Hierso is glad nie 'n vlakker area om die vis in te land nie. Ek het my net op die kant vergeet. Ek skep gewoonlik die kleiner vis. Maar die groter vis gaan ek na die kant toe om hulle daar te land. Maar hier is nie 'n area waar ek dit kan doen nie. En die een is nie so klein nie. Nie so klein soos die eerste nie. Maar ook nou nog nie 'n monster nie. Is lekker op hierdie heavy setup. Shimano Corvallis reel met 'n Berkeley 8'6" heavy setup. 50 pond bosbreid, 50 pond fluorocarbon leader, popper pumpkin seed, en dis dit. Zeg, bietjie nat. Ek moet hom nou bietjie moeg speel, want anders in spartel hy te veel as hy, as ek hom met die lipkrip wil vang. En dis een nadeel van die langer 8'6" stok is, wanneer hy op die boot is, moet ek voor by die leader uitkom om die vis naby genoeg te kry. Een gauw babertje. Hy is 4 kilo's. So. Ja, nou is hy lekker vaar of 4 baber. Ga die hoek uitkry. Dit is hy lyk. Kom ons release hom, soos die groter een gaan vang. Nog eenetjie aan. So na by die struktuur weer gevang. Ons weer 'n kleintjie. Maar het betel je lekker. En die lipgrip krijg. Steeltje af ook. Ek altyd die kleintjies skep met die net. Hulle is baie lewendig as hulle by jou kom. En ek is maar bang vir die treblehoeke, nie net in myself nie, maar dat hulle in die kiekboud ook insteek. Nee, ek weet regtig nie wat gaan ek doen as ek 'n baie groot haak nie.
Maar ja, dis iets wat mens maar vooruit moet beplan, dat jy net 'n plan het om te kyk wat gaan jy maak. Maar ja, is nog 'n klein ou babertjie, derde enetjie. Die snaakse stert aan hom. Lyk of iets hom bietjie al gechow het. Nog so'n klein ou babertjie. Dit is 3 kilo's. So ja, hopelijk gaan ons die grootes vinnig kry. Ok, so ek is klaar met my oggendsessie. Ek het so 4 klein babertjies gevang, so 2 tot 4 kilo's. Nog glad nie die vis wat ek soek nie, maar ek glo ons op later bietjie groter is kry. Vir nou gaan ek bietjie pap gooi en ek wil julle gou deurvat oor wat is vir my die ideale setup. Dit kan verskil van persoon tot persoon, jy moet maar jou eie styl ontwikkel en kyk wat vir jou werk. In die vaarveer het ons baie struktuur. Wanneer jy 'n struktuur hengel, moet jy kyk na 'n heavy setup. Jy moet daai vis so vinnig as moontlik kan wegtrek by die struktuur en vir dit het jy 'n redelike stywe stok, 'n heavy setup ten minste. Enig iets van 7 voet na 8 voet, 8 voet 6 toe. Hierdie setup wat ek hierso het, is 'n Berkeley 8 voet 6 heavy stok, so 2 stuk stok, met 'n Shimano Corvallis katrol, baitcasting reel. Dit is die bietjie meer heavy setup, met ook 50 pond braid. So ja, dan is dit maar net die ideaal, die popper, die pumpkin seed, in hierdie geval gebruik ek die klein pumpkin seed, maar ek het geïdentificeer met die klein babers, ek sal die hoek moet replace. Die hoekies buig baie makkelijk oop, omdat jy op 'n baie stywe lyn en 'n tight lyn moet vang, is jou hoekies een van jou weakest links in jou hele setup. Ek het 'n 50 pond fluorocarbon leader. Jy kan bietjie swaarder as dit gaan, ek gaan gewoonlik bietjie swaarder, maar hierdie is al wat ek kon kry voor hierdie trip. So ja, kom ons kyk gou na die ander setups wat ek ook gebruik. Ok, hierso het ek my medium setup. Dit is eintlik 'n bass setup glad nie, 'n dier setup nie, sommer 'n Bannex baitcasting katrol met 'n Sensation Passion Stick stok. So ja, hierdie setup sal ek gebruik wanneer ek nie struktuur hengel nie, soos 'n bloemhofdam of barberspan waar daar nie klippe, stompe of enigiets in die water is waar die vis my kan intrek nie. Die voordeel van die kiekboot afvang, jy kan die vis moeg maak deur dat hy jou half sleep op die kiekboot. Maar ja, hierdie setup sal ek gebruik in sulke situasies. Hy het ook 50 pond pos braid op. En ja, dit is 'n lekker setup. Maak die geveg bietjie meer interessant en lekker. Maar ja, dit is nie die ideaal vir groter babers nie. Ek het ook my koffiemeel setup. Hy het 7 voet heavy spinning stok met sommer 'n entry level Daiwa katrolletjie. In hierdie geval het ek 30 pond braid op. Ek hou daarvan om hierdie stok te gooi. Ek het in hierdie geval het ek 'n popper op, maar ek hou daarvan om hom te gooi met net die pumpkin seed. Wanneer ek net die pumpkin seed gooi, is gewoonlik wanneer ek die babers sien opkom en ek het geïdentifiseer presies waar hulle is. Die popper is geneig om die vis dalk af te skrik as jy dit doen. So ja, kyk maar wat werk vir jou en try dit. Alles wat ek vir julle gee is maar net goed wat vir my werk. Jy hoef dit nie te doen nie, daar's ander ouens wat dit anders doen. Maar ja, kyk wat pas in jou sak en werk daarvolgens. En ja, geniet op. Alright, so ja, verskoon net die ou in die agtergrond bietjie sy gras, nê. Dis die middagsessie is nou net so na 12. Is nog steeds bietjie vroeër as te gewoonlik uitgaan, maar ek nou lekker gebrunch en so aan. Die papgooistok is chopstil. So ja, kom ons kyk of die kinders ons bietjie beter vaar. Ek gaan weer so by die rivier opgaan. Ek gaan eers begin aan die kant waar ek vanoggend die vis gekry het en kyk wat gaan daar so aan. Ek hoop ek kan 'n paar moois op die kamera kry en ja, ek hou julle op hoogte. Cheers.
Ja, soos julle hierso kan sien, het ek my pumpkin seed geopgradeer. 'N Bietjie groter een met 'n baie meer heavy duty hoek. So ja, nou is ek tevrede. Kom ons kyk of ons 'n groter eenetjie kan kry. Sy weer aan. Ja, sy. Lekker bouwerkie. Sê, was 'n 5 kilo visie. Lekker man. Ons release hom gou. Nou sê, daar is nummer 6, nog 'n kleintjie van seker so 2-3 kilo's. Ja. Engels 6 tot op einde. Ek het 11 bawers in totaal gevang. Ek moes bietjie vroeër afkom, dis ons besig om 'n storm, is 'n storm op pad. Maar ja nee, ons kyk môre of ons bietjie groter is kan kry. So ja, ek is baie moeg, ek gaan nou lekker rus. Ons kyk wat maak jy mee met die weer môre en dan vat ons op vandag. So ja, cheers. Ja, goeiemôre. Het lekker geslaap, ek is uitgerus, het hier die heel aand gereen.
Ek is gou besig om vir my 'n lekker koffietjie aan mekaar te slaan met 'n beskuitjie. En ja, dan gaan ons die dag aanvat. Vir die oggendsessie gaan ek bietjie pap gooi. Ek wil eers kyk wat die reën maak. Dit is nog overcast, wat mag dalk nog bietjie reën. En dan sal ek gaan kyk om met die kinders aan te gaan. Ek dink die reën was 'n goeie ding. Ons sal maar sien. Hopelik by pap gooi kry ons bietjie iets. Ek het nog glad nie moeite gedoen met die pap gooi nie. Maar ja, kom ons kyk of ons ietsie kan kry. En ja, ek hou julle op hoogte. Cheers. Goeie nies is ek gaan babers van, slechte nies is ek skeep alweer die pap gooi af, die stok het so 40 minuten gelee en niks het gebeur nie. So ja, ga maar eerder kyk wat nie een baberkie kan van die kunstas nie, so steeds bietjie overcast, die wind roer so bietjie is koud. Maar ja, kom ons kyk of wat gebeur. Slechte condities. Hey, eerste babertjie vir die dag, die middagsessie. Sommer op my eerste gooi. So 5 kilokie. En ja, sy, sit hom terug. Thank you.
Okay, hierdie het my nou baie erg gesnack. Oh, mooi vis. Hy is nou baie stompe. Hy is nog daar, maar hy trek nou in die stompe en is 'n groot vis die. Hy bly my in die stompe intrek. Kan sien met die borrels. Nou uit. Ek gaan probeer uittrek. Dit is wat die groot babers doen. En hoekom het belangrik is, dat is ons naby die struktuur. En nou laat jy. Een bietjie lyn gee. Trek my net dieper en dieper in, he. Kan nie. Voel hoe het hy nou gekoek nie. Het iets afgebreek. Nee, ek kom nie. Kom my nou uit. Kom my uit. Dis een mooie baber. Het net die stok om. Ja, dis een groot baber. Uiteindelik een groot baber. Ja. Altyd versigtig wees. Okay. Ja, nou het ek net. Ah, kom my af, wat my lip krip ge, voor ek kon weeg, ach geneem. Waarom my voordeel van video? Ket hom op. Maar ja, dit gebeur ook. Ja, so bietjie anti-klimax van die vorige ene. Ja, so klein babertjie. Maar nie te min, lekker veg. Hulle is van die byt, so hopelik kan nog 'n groot te kry en actually 'n foto.